Ek glo vast aan 'n sê ding wat sê, happy are those people who dream dreams and are willing to take the chance to make it come true. En ek dink van dat ek op Bergvlam was, dat ek altyd drome gedroom. Wat my gehelp om my drome te glo en om my drome te verwerklik. En ek dink is belangrik dat 'n mens nie altyd in 'n skool gaan wat almal jy wil gaan wat mainstream is nie. Ek dink is belangrik om te gaan waar jy individu is, waar mense na jou kyk. En het my goed gedoen in die lewe om 'n underdog te wees, want dit leer mense te veg. En as mense altyd die maklike roete vat en die gewilde roete, dan kom mense altyd bo in die lewe uit nie. Ek het ongelooflik geniet daar. Ek dink ek het groot geleenthede daar gehad, maar die belangrikste was dat hulle my gehelp het om my drome te kan verwenslik, dat hulle waar elke liewe kind daar is spesiaal en dis altyd beter om in 'n kleiner skool te wees waar mense regtig na jou behoeftes kyk en jou drome kan ontwaar word. So ek kan nie genoeg dankie sê nie. My beste herinneringe is toe ek op skool was. Ongelooflike voorreg gewees en ek is net bly ek was in Bergvlam. Dis waar ek gevorm is. Dis waar ek geleer het om te veg. Ek het baie verloor by die Blou Bulle, maar ek het daar geleer dat mense altyd met terugkom. Selfs met spanne wat ek in gespeel het, dames, is altyd veg en bo uit te kom en as 'n ou veg in die lewe, kom jy altyd bo uit. Dis nie die ouens wat maklik bo uitkom nie en ek sê altyd vir my spelers is soos die hele lewe soos 'n stuk steenkool. Steenkool beteken niks, maar as daar baie druk op steenkool kom dan word dit 'n diamant. En dis die tipe spelers wat ek kies en dis wat ek in Bergvlam geleer het. Hoe meer die druk op 'n ou kom, hoe meer skitter jy soos 'n diamant. So ek hoop jy maak regte keuse, laat jou lewe ook kan skitter in die toekoms en vir my was dit 'n groot voorreg, ongelooflik geniet. En dit was 'n skool waar ek gevoel het dat ek my kan omring met vriende dieselfde belangstelling as ek. Selfe tipe mense as ek en ek sê weer waar elke kind belangrik is en dis wat belangrik is. Ek wil nie deel van 'n massa ooit in my lewe wat wees nie. Ek glo nie in die massas nie, ek glo nie in die individu. En maak nie saak waar jy op skool is op die einde van die dag nie, dis hang van jou af. As jy drome het, kan jy dit laat waar word. As jy dit in glo, weet waar jou krag vandaan kom, kan jy enigiets laat waar word. Ek kom van die platteland af, min mense my kansse gee. Ek het altyd gedink is beter in die stede en is altyd beter daar en beter skole, maar dit is nie. Dit gaan nie om wat 'n skool jy is nie. Dit is jou grondslag en dit is belangrik. Maar ek dink ek kan verkeerd gaan met Bergvlam nie. Dit was ongelooflike tye vir my en ek is nou nog dankbaar. Maar die mense stede is nie beter nie. Dis in wat in jou hart is wat maak of jy beter is of nie. En as jy regtig in jouself glo, weet waar jou krag vandaan kom, is enigiets moontlik. Ek is net 'n gewone plattelandse kind wat daar kaalvoet rondgehardloop en gespeel het. En dis wat ek weet nog steeds is en dis net 'n voorreg dat ek geseën is. En sterkte ook, ek hoop jy word ook geseën. Neem die regte besluit en geniet jou lewe. Dit is belangriker om jou lewe te geniet. Dit is baie kort. Jy is baie belangrik om jou lewe te geniet as om eer te hee en waar jy ook al dink is die beste en gaan vir verkeerde redes, gaan waar jy gelukkig is en waar jy het geniet, want dis die belangrikste. Daar is nog genoeg tyd om eer en respect te kry, maar dis nie waar die lewe gaan nie, geniet waar jy is en ek het ongelooflik geniet op Bergvlam, ongelooflike ervaring gewees, goeie vriende gemaak, goeie onderwysers, nie te slim gewees nie, maar dis nie die ouens wat die slimste is wat bo uitkom, dis die ouens wat die hardste werk en die hardste werksetiek. Ek was nie baie slim nie, ek was nie baie fliks nie. Ek het in sport gedoen, almal het my gesê sport gaan jou nêrens bring nie, so nie vir die mense luister nie. Glo in jou hart en jouself, nooit, die kinders is altyd verkeerd, maar gaan na skool toe waar jy geleenthede gaan kry en ek sê weens, vir my was dit ongelooflik, sal nooit vergeet nie. En ek is altyd dankbaar en ek is altyd te vlammie in hart en murg en been.